luister na FMR, dit is Kaapse Dagboek en ek is Renet Meyring. 'N Nuwe solo kunsuitstalling by die State of the Art Gallery het pas sy openingsaand hier in Kaapstad gehad. Die titel van die uitstalling is UNRAVEL en die kunstenaar is die KwaZulu-Natalse skilder Floris van Zyl. Ons was gelukkig om hom te vang net voor hy Kaapstad weer verlaat en hy is hier by my in die ateljee vandag. Welkom Floris. Dankie. Ek het al vanoggend gaan kyk na jou kunsuitstalling en ek moet sê, die skilderye praat met my, weet, en dit is so anders, is my soos om na een toneelstuk te gaan kyk wat levendig is en dit speel af voor jou. Dit is so anders as om skilderye net op internet te kyk. Is daai gevoel wat jy in jou skilderye sit, is dit vir jou belangrik? Is dit waar rondom jy werk of wat is jou beginpunt vir elke skildery wat jy doen? My skildery begin op 'n emosionele basis. Ek moet 'n gevoel hê vir wat ek wil doen. Meeste van die tyd het ek 'n visie met 'n gevoel daarby en dan probeer ek dit weergee en begin ek kyk na materiaal om iets by mekaar te kry wat pas by hoe ek voel om dit uit te druk en dit is dan waar ek my dis my beginpunt en dan van daar af begin ek kyk na die tegniek, hoe gaan ek het uitbeeld, kwasale, kleure, hoe ek het by mekaar gaan sit, waarop ek het gaan doen, en dan laat ek het vloei, en dan weet ek nie precies of dit gaan werk, soos dit gaan, of soos ek beplan het nie, en gewoonlik is ek nogal goed verras met hoe dit uitkom, jy weet, en so, daar is hierdie gevoel, hierdie oomblik wat jou inspireer, so dit is nie asof jy bijvoorbeeld besluit, ek gaan hierdie persoon skilder, of ek gaan hierdie, dit is soms iemand wat jy nog nooit ontmoet het, of precies, dit is een gevoel van iemand bijvoorbeeld, jy weet, ek sal iemand ergens sien sit, en ek sal voel, maar dit is wat ek wil weergee, jy weet, een gelukkige gevoel, of een passie, jy weet, vir iets, of net om te staan en staar, jy weet, soms sien mens iemand wat staan en kyk na iets, en het vang mens die alleenheid daarvan, of die wegvoering daarvan, jy weet, het vang mens vast, en dan, as mens het weergee, weet, jy vertaal dit op jou manier, jy sien iets, jy werk het dier jou eie systeem in jou kop, en dan gee dit weer, en wanneer jy dit dan vir die wereld geen wys, dan lees mense hulle eie gevoelens daarin, weet, partij sien verlorenheid, partij sien eenvoud of vrede in hulle self. Jy weet, dit is... En dit maak nie saak, dat allemaal iets anders sien. Dit maak nie saak nie, dit is baie belangrik dat elkeen hulle eie story uit iets hier kan kry. Ja. En ek dink, dit is ook waar die kunst vir my gaan, is so dat ek stukke skep wat mense kan vat en in hulle lewens sit, jy weet, wat een stukkie in een moment vasvang, van een emosie vir iemand. Ek dink, dit is waar het vir my gaan. Ja. En die ding lewe aan, die moment lewe aan vir altyd, solang daar die werk bestaan. Ja. En dit is belangrijk. Jy het dier jou lewe verskillende fases gehad, jy is een grafiese kunstenaar, dis wat jy studeer het, jy het jou eie maatskapy gehad in Johannesburg, en toe in 2009 het jy na die kleiner dorpie Hilton gegaan en net begin skilder. Sou jy sê dat UNRAVEL absolute evolutionêre nuwe fase in jou werk is? Heeltemal, ja. Want ek kom vertel van, ons bietjie daarvan. Ek kom van 'n vreeslike digitale agtergrond. Op skool het ek geskilder en geverf en in pauses het ons uitstalling in die kunstklas gehad en dan almal deurgestap en daar het ek geweet is wat ek wil doen. Maar die industrie was gerig op advertensiebedryf, rekenaars, al die type van goeders, en ek het heeltemal digitaal begin werk, en vir baie jare, jy weet, alles was perfect digitaal gedoen, gedruk en uitgestuur, so baie kliënte werk, en dat op punt gekom waar ek genoeg gehad het daarvan, waar hierdie kunstenaar wou weer begin skilder het, jy weet, en het was my vreeslik moeilik om aan te pas, om nou van dinge wat op een skerm is weer ver van jou hande te hee, en te begin mors, en foute te maak, en jy kan nie edit undo druk nie, fout is fout, jy weet, en dit was my groot proces om daar uit te kom, so ek het vreselik bang begin, en dit het my seker nou so 5 jaar gevat, om regtig weer in dit in te kom, en nou kan ek voel, dat ek my eie merk maak, en die UNRAVEL was, vanaf vreselike netjies het gedetailleerde werk precies te probeer wees. Jy weet, wie probeer die foto dit moet lyk soos die foto, dit werk nie meer vir my nie. Ek moet nou emosionele klimaat stig of skep met my werk saam en dit is in my kwashale, moet ek sê. Dit is my merk wat ek maak en dan die thema daarvan, het kan enige ietsie wees, het kan natuur wees, het kan mens wees, het kan enige ding wees, maar daar moet die emosie daaraan wees en as ek iets kan
vertaal in my taal en vir die wêreld gee, dit is, dan het ek iets reg gekry in my oë. En as jy nou kyk na die tegniek van hoe jy jou, jy skilder, verduidelik bietjie vir my, hoe doen jy jou skildery op die oomblik? Anatomies is dit redelik akkuraat gewoonlik. Ek sal dit dan begin afbreek tot kwas hale weer eens, om dit uit mekaar te haal, en ek dink dis waar Unravel ook maar jy skilder dit eers jy begin relatief realisties, ja, ek probeer die proporties, die kleure redelik reg kry, en dan gaan ek en ek haal dit uit mekaar, ek breek dit uit mekaar, en dan sal ek dalk weer terug gaan en weer bietjie realisties terugwerk, en dan begin goed gebeur waar jy nie beheer het nie, as jy na 'n skildery gaan met paletmessie, en jy begin hale maak boor hierdie wonderlike ding wat jy gedoen het, en jy mors dit basies op, dis wanneer die, soos hulle sê, die magic gebeur. Ja, die kreatiewe juices begin vloei. En het gebeur nie altyd nie, maar jy weet, soms is dit, en dan staan jy terug, dan moet jy hom los, jy kan nooit weer aan hom raak, dan moet jy hom laat droog word, en dis hoe hy die wêreld ingaan. Ja. En dan sien mense hulle eie dinge daarin. Dit is wanneer dit begin gebeur. Ja, want jou skildery het ook 'n spesifieke impak op die kyker as hy naby staan en miskien hierdie spesifieke kwasstroke sien, en dan as jy verder staan is daar heeltemal 'n ander perspektief, en dit klink vir my, dit moet so moeilik wees om daai afstand perspektief te skep. So beweeg jy rond terwyl jy skilder? Ja, ek meng gewoonlik my verf van die doek af of die paneel af waarop ek werk. So ek word geforseer om weg te stap. So ek het hierdie klein paadjie wat ek so heen en weer skoon trap tussen my werk en my verf. So ja, dit is om te kan terugstaan. Ja. En dan partykeer neem ek sommer net 'n foto van hom sodat ek hom op 'n ander manier kan sien, en ook kyk terug na hom in 'n klein spieeltjie, dan word hy basies 'n mirror image, wat, en dan sien jy weer ander dinge raak. Ja. So, of dan andersins, as jy nou regtig wil, dan los jy hom vir 'n dag, sit hom weg en kom terug. Mm. Maar dit is die ding van heen en weer die hele tyd. As jy naby is, is jy besig om met verf ietsie te doen. As jy wegstaan, dan is dit ietsie anders amper. Jy weet, dit is om daai twee goeders by mekaar te bring. Ja. Dat verf en konsep saamwerk. Ja. Floris, jy stel baie oor see uit ook. Vind jy dat die oorseese mark baie anders is? Kyk hulle baie anders na jou? Ek moet sê, nou, in my nuutste werk, is meer ontvanklik oor see, sou ek sê. Daar is 'n beter verstaan van my werk. En ek geniet dit vreeslik. Dit is meer universeel wat ek nou begin doen. Almal verstaan die emosie. Daar is nie taal aan dit nie. Ja. En dit is vir my lekker. Jy weet, almal kan of alleenheid of wat ook al in daardie skildery gesien word, almal verstaan daai taal, en dit is vir my lekker. So kom ons kyk net, waar kan mense nou jou skilderye en dan gaan kyk, gee tog vir ons 'n adres en 'n tyd en 'n plek? Ja, heidiglik is dit by StateoftheART in 61 Short Market Straat, tussen Loop en Breë. En die galerie is oop van 10 tot 7 maandag tot Vrydag en Saterdag se 10 tot 2. Ja, ek het hulle redelike, en dan sal ook 'n online galerie wat hulle het. Dit is www.stateoftheart_galerie.com. Dis gallery, né? So dit sal, ja, gallery, ja. Ja, dis die Engels, alles State of the Art is die kunsgalerie waar jy nou uitstal op die oomblik, en dan En 'n selnommer dalk, of 'n nommer net, 'n telefoonnommer? Jennifer is verantwoordelik daarso, en haar nommer is 072-470-9272. Goed. En kontak haar vir enige besonderhede. Kan ons net jou eie webwerf adres so kry, dan kan mense daar kyk? Dis www.floris.vanzyl, alles een aan mekaar, .co.za. Wonderlik, ag, baie dankie, en ons verwag nog baie dinge, want ek neem aan jou lewensreis gaan ook jou werk baie beïnvloed in die toekoms, so ons sien uit om te sien wat nog alles gaan gebeur. Baie sterkte met alles. Baie, baie dankie.